Letters is simbole vir klanke. En as kinders dit nie verstaan, nie word hulle harte baie seer. En dan is lees moeilik, maar nie net lees nie. Skryf is ook moeilik. En letters en woorde stamp so teen mekaar. En dis baie moeilik om te lees wat hulle geskryf het. En sulke skrif sê eintlik vir jou, help, ek sukkel 'n bietjie. Ek sukkel met die klanke en die simbole van klanke. Maar as so 'n kind help moet skryf, dan skryf hulle hom waarskynlik met al die letters ewe groot, in plaas daarvan dat hulle gespasieer word soos wat dit behoort. Ons gaan vir hulle wys. Letters pas in en om jou. Jy is deel van letters en letters is deel van jou. Want jy is die mees belangrikste persoon in die hele wye wêreld. Ons wil hulle nie arrogant maak nie, maar ons wil vir hulle selfvertroue gee, dat hulle voel letters is deel van hulle. Jy is die mees belangrikste persoon in die hele wye wêreld, want letters word om en op jou gevorm. So ons deel 'n prentjie, 'n papier in 3 ewe groot dele, prentjie van jouself in die middel, en ons gaan vir jou kind wys, sekere klanke vorm konsekwent na links van jou, ander klanke vorm konsekwent na regs van jou, en sommige klanke vorm selfs bo op jou. En as ons gaan toepas waarmee ons vandag, waaroor ons vandag gesels, gaan dit so lyk. So letters is simbole vir klanke. So, ons moet eers luister van watter woord praat ons, moet ons hoor hoe klink sy klank, en dan gaan ons sy simbool, sy prentjie simbool vir daai klank, gaan ons maak. So, wat sien jy? 'N Ossewa en 2 osse wat die Ossewa trek. So, die woord Ossewa begin met O. So, die letter O kom na links van jou, hy word na links van jou op die kurwe van die oneindigheidsteken gevorm. Waar begin ons? Bo op jou lyf, hoekom? Want jy is die heel belangrikste mens in die hele wye wêreld. En nou vorm ons die lettertjie O linksom, en dan gebruik jy jou ander hand, en jy plak hom vas in jou brein, van links na regs. Dis 'n prentjie van 'n appel, en die woord appel begin met 'n A, ja, en die A vorm na links van jou, op die linkerkantste kurwe van die oneindigheidsteken. En waar begin ons? So hier so neffens jou naaltjie, ons gaan linksom, en dan op en af. Sy voetjies moet mooi op die lyn staan, en dan gebruik ons jou ander hand, en ons plak hom vas in jou brein, van links na regs. Dis 'n prentjie van druiwe, en die woord druiwe begin met 'n d, ja, en die d kom na links van jou op die kurwe, en dan het hy lekker lang steel op na jou kop toe. Waar begin ons om vorm? Links om van my lyfie af, op tot bo by my kop, af met die voet wat stewig op die lyntjie staan, en dan plak ek hom vas met my ander hand. Links na regs. Hierdie is 'n graaf. Ja, en ons gebruik 'n graaf om 'n gat te grawe vir ons groentetuin se kompos. So, 'n woord graaf begin met 'n g, ja. En die g vorm na links van my. Waar begin ons? Op my. Ons gaan links om, op, af met sy lang steel, steel met onder raak. Dan breek ons die ander hand en ons plak hom vas in die brein. Ons maak 'n oneindigheidsteken van links na regs. Hierdie is 'n prentjie van 'n son, ja. Lewensgewende son. En 'n woord son begin met 'n s. En die s begin by my en vorm na links van my. Ek
heel belangrikste mens in die hele wye wêreld. Hy begin op my lyfie, hy gaan links om, pas op die kurwe, en dan vat ek my ander hand, en ek plak hom van links na rechts, vas in my brein. Hier is een prentjie van een fiets. Ons gebruik nie die f, baie in Afrikaans nie, nie die f van fiets nie. So hoe lyk die f van fiets? Hy is so lang snaakse een wat al bo op my kop begin, en dan links afkom, want hy vorm na links, so hy moet links van my wees. En dan af, en dan kom sy streepie. So waar begin ons om? Op my kop, so neffens my nees, gaan links en af, voet staan stevig op die lijntjie, en dan trek ons sy streepie deur. Dan plak ons om in die brein vas, van links na rechts. Hier is drie prentjies van een groep insekte. Ja, die woord insek begin met e. En e pas reg op my. Van my kennebak tot waar my bene begin. En die kolletjie hier by my mond. So waar begin ons om vorm? By jou nek. En dan af, staan stevig met sy voete op die lyn. Kolletjie, ander hand sit hom van links na rechts, plak hy hom vas in my brein. Dis 'n prentjie van 'n jas. Ja, jy is reg, 'n jas. En 'n jas begin met 'n j, mooi. En die j vorm na links van my. Waar begin hy? Hy begin by my nek, al die pad af, raak mooi onder, sit sy kolletjie op, gebruik die ander hand en plak hom vas in my brein, van links na rechts. Dit is 'n prentjie van 'n leeu. En die woord leeu begin met 'n l. En 'n l pas op my. Hoekom? Want ek is die heel belangrikste mens in die hele wye wêreld. Al die letters pas of op my, of van of links of rechts van my. So waar begin ons met die l? Heel bo by my kop. En sy voet staan stevig op die lijntjie. En dan gebruik ons my ander hand en ons plak hom vas in die brein, van links na rechts. En hier is 'n prentjie van 'n baba. Ja, as die baba slaap, is dit lekker. So b. Baba begin met b. B is 'n interessante letter. Hy begin by my kop, maar hy vorm na rechts van my. Ja, dis eers die lang steel wat by my kop begin, dan af, dan om na rechts, maak hom mooi toe, en dan plak my ander hand om in my brein van links na rechts. Hier is 'n prentjie van ons huis. Julle huis lyk dalk anders, maar dis 'n prentjie van 'n huis. En huis begin met 'n h. En 'n h vorm na rechts van my. Waar begin hy? Bo op die kop, al die pad af, staan stevig op die lyn, rechts om, stop op die lyn. Ander hand, plak hom vas in die brein, van links na rechts. Dis 'n prentjie van 'n kat. En kat begin met 'n k. En 'n k is 'n letter wat op my kop begin en rechts van my vorm. Hoekom vorm my rechts? Ek is die belangrikste mens in die hele wye wêreld en 'n k kyk altyd na rechts van my. Hy begin op my kop. Die k begin op my kop. Dis lekker snaaks. Af tot op die lyntjie, twee streepies trek, stop op die lyntjie, ander hand, plak hom vas in my brein, van links na rechts. Hierdie is 'n prentjie van 'n emmer. Daar jy het ons nog see toe gegaan het. Emmer. En het woord emmer begin met 'n e. Mooi. En 'n e vorm na rechts van my. Hoekom van my? Want ek is die heel belangrikste mens in die hele wye wêreld. Letters vorm na links, na rechts van my. Soms plak, sommiges
plak boe op mij. So, waar begin ons? Ons begin so in die middel, gaan rechts om, plak om, sit om mooi tussen die twee lijntjes op die curve van die oneindigheidsteken, en dan, gebruik ons die ander hand, en ons plak om in jou brein, van links naar rechts. So, nou is ons bezig met al die letters wat naar rechts vorm. So hier is een prentjie van wat? Van ringe, ja, dus ringe. En rr vorm naar rechts van mij. Hoe hoor julle? Rr vorm naar rechts van mij. So waar begin ons? By my ken. Af tot op die lijntje, stevig staan op die lijntje, en dan naar rechts vorm. Op die curve van die oneindigheidsteken. En dan plak ons om in die brein, van links naar rechts. Hier is een prinkie van een nes, ja. En nes begin met een n. En een n vorm na rechts van mij. Waar begin ons? Bij mijn kin. Af tot op die lijn, stevig staan. Naar rechts. En mijn andere hand. Plak hem in mijn brein. Van links naar rechts. Hier is een prinkie van een muis, ja, muis wat voor ons so skrik betekje. En een m vorm naar rechts van mij. Waar begin hij? Bij my ken. En hij gaat af, stand stevig op die lijn, om op die curve, af, stevig op die lijn, om weer een keer buiten die curve, stop op die lijn. En my ander hand, vat sommer een ander kleur, en hy plak hom vast in my brein, van links naar rechts. Die is een prentjie van een glibberige padda. En die woord padda begin met een p. En een p vorm naar rechts van my. Hoekom? Want ek is die heel belangrikste mens in die hele wye wereld. Letters vorm of naar links van my, of boe op mij, of rechts van mij. En ons is nou bezig met die letters wat naar rechts vorm. So wat begin die p? Op mij, naar rechts om, op tot teen die lijntje, af tot onder op die grond, dat die voeten lekker stevig staan, en die andere hand, plak hem vast in mijn brein. Dis een prentjie van een tandenborsel, jy is recht. En een tandenborsel begin met wat een klank, met een t vir tandenborsel, ja. En een t begin op my en vorm naar rechts van my. Waar begin hy? So hier so na by my neusekant, af naar rechts en dan die ander lijntjie. En my ander hand plak hom in my brein. Dus maak een oneindigheidsteken van links naar rechts. Hier is een prentjie van een uil. En uil begin met een u. Of met u. Ja, en een u begin op my, by my nek. Af tot op die lijntje, op tot teen die lijntje, af tot op die lijn stevig staan. En dan plak ons om die andere hand in die hele brein vas. Hier is een prentjie van een ijsbeer. Ja, hy bly daar waar daar baie ijs is. So kom hy wit is, dat hy kan inpas in sy omgeving. So is een ijsbeer. En een ijsbeer, die woord ijsbeer begin met een ei. En een ei begin op my. Hoekom? Want ek is die heel belangrikste persoon in die hele wye wereld. En dan vorm hy naar rechts. So hy begin by my nek, af tot stevig op die lijntje, om, op, af, daar ster dan tot onder, en hy staan met sy voete stevig heel onder. En dan met my ander hand, plak ek hom vast in my brein, van links naar rechts. Hier is een prentjie van een vark, ja. En die woord vark begin met een f. Hoor jy hom? Hoor jy daar? F, ja. En een f vorm naar rechts van my op die curve. F,
van die oneindigheidsteken. En waar begin ons om vorm? By my nek. Skeef af, stevig op die lijn, op, raak netjies aan die lijn, dat hulle beentjies ewe lang is. En dan, by ander hand, plak ek hom vas in my brein. Die vorm na rechts. Hierdie is water. Die woord water begin met 'n w. En 'n w begin by my en vorm na rechts. So hy gaan net soos die f na rechts af, dan op, dan weer af, dan weer skeef op. Waar begin hy? By my nek. Af op die lijn, ewe hoog op, ewe hoog af, weer aan die lijnkie raak, weer op tot by die lijnkie. En dan gebruik ons die ander hand en ons plak hom vas in my brein. Hierdie is 'n prentjie van 'n dogtertjie wat gegaan het vir ekstrale en ekstrale help, dat 'n dokter die bene van 'n mens se lyf dwars deur jou klere en jou vel kan sien. Ons gebruik nie die X baie in Afrikaans nie, maar die X vir X-strale vorm na rechts van my. Hoekom? Want ek is die heel belangrikste persoon in die hele wye wêreld. Ons begin by my nek, na rechts, en dan 'n streepie na links, dan gebruik ons my ander hand, en ons plak hom vas in my hele brein. Hier is 'n prentjie van 'n zebra. En 'n zebra, die Z van zebra, begin na rechts van my. Hoor jy die Z? Ja, hy gaan rechts van my. Begin by my nek, rechts op die lijn, af, tot in die middel, rechts, staan hy stevig op die lijntjie. Dan gebruik ons my ander hand, ons plak hom vas in my hele brein, van links na rechts. Dit was pret, was dit nie? Moet asseblief nie al die letters van die alfabet op een keer doen nie. Begin by die O van Ossewa en eers as 'n kind die O van Ossewa konsekwent na links en sonder enige huiwering kan vorm, op hier tussen die lyne of op 'n blanko stuk papier, gaan dan eers aan na die volgende letter. Geniet dit!